Welkom by vandag se uitsending vir die 23ste Februarie 2026. Hier volg vandag se hooftrek. Daar word gevrees dat mynwerkers wat verlede week in die Ikapa myn in Kimberley na 'n grondstorting vasgekeer is, reeds oorlede is. Die bestuur van Ikapa myn is egter nog steeds besig met reddingspogings. Daar is 'n reisverbod op New York ingestel na 'n sneeustorm. Skole is ook vir vandag in New York gesluit. Adjunk polisiekommissaris Shadrack Sibiya gaan vandag sy getuienis voor die Madlanga Kommissie van Ondersoek wat beweringe van korrupsie in die kriminele regstelsel ondersoek voortsit. Die seun van voormalige Zimbabwese president Robert Mugabe gaan vandag sy getuienis voor die Madlanga Kommissie van Ondersoek voortsit. Dit was vandag se hooftrekke vir die 23ste Februarie 2026.